Hierdie week op Hero Presensie. Dames, skink daai goeie koppie koffie en skuif reg vir 'n geselsprogram wat ons lewens gaan aanraak en verryk. Volgende week bring die span van RoepTV.com 'n inspirerende Afrikaanse geselsprogram enig in sy soort na jou voorhuis. Wie het gesê met Greta Wieg. In ons nuutste film, Heaven is Waiting, raak dit tema van verlies en liefde, tweestryd en 'n nuwe begin aan. 'n Enkel ouer van 'n tienerdogter met die afsterwe van sy vrou verwerk, die eerste liefdeservaring van sy dogter hanteer en sy eie toekomsdrome probeer bestuur. En ten laaste, ons Roep TV span gunsteling die week is die baie bekende films God's Not Dead 1 en 2. Nommer 1 handel oor die ervaring van 'n student wie se Christelike geloof bevraagteken word deur 'n filosofie professor en 2 die verhaal van die realiteit van godsdienstvryheid in skole in Amerika. RoepTV.com Christen films en reekse op jou tyd, enige plek.